Hey, wat kan ek sê en wat kan ek nie sê? Jy moet nie worry nie. Hoekom? Maar dis 'n lang storie. Dis baie goed dat jy nie van ontslaag kan raak nie. Ek kan 'n wireless partytjie host, dit beteken nie ek gaan wen nie. Ek raak gatvol vir mense wat die hele tyd vir my gaan. Nee. Ek het nie geweet ons die keuse hierso nie. Baie dankie vir ons bel sien vandag en julle is min van kry. Baie dankie. Thank you.